Tralalero, tralala. Tralalero, tralala. Enige verbintenis tot veel hele skep ons oplossings wat nie functionaliteit perfect verleen. Veel stijlvol oplossings elke project is ontwerp vir gemaakte ganse en water wat hou. Denk aan een huis wat stijlvol, prakties en omgevingsvriendelijk is. Dit is die behoefte van Engineering Modular Works. Ons gee raad en werk en bou ruimtes wat inspireer. Of jy nou 'n huiseienaar, besigheid of ontwikkelaar is en met franchises reg oor Suid-Afrika, groei ons visie landwyd. Kontak Anita